Jy het basies twee maniere om te leef en Jordan Peterson verduidelik dit baie mooi. Die een opsie is om volle verantwoordelikheid te vat vir wie jy is, vir waar jy heidiglik in jou lewe is en vir die sukses wat jy tot dusver bereik het. Nou dit is 'n baie moeilike ding om te doen, want dit beteken ook dat as jy nie die sukses bereik het wat jy wou tot dusver nie, dat dit jou skuld is en dat jy moet verantwoordelikheid vat vir dit. En dat jy moet besef dat al jou aksies tot dusver jou gebring het tot hierdie punt waar jy is vandag. En dit beteken ook dat alles saak maak in jou lewe. Dit maak saak hoe laat jy opstaan en hoe laat jy gaan slaap. Dit maak saak waarna jy kyk, wat jy luister, wat jy lees. Dit maak saak wie jou vriende is en wat jy doen met jou tyd en jou geld. Alles maak saak in jou lewe. En dit is 'n baie groot verantwoordelikheid om te dra. Die ander alternatief is ook waar. Jy kan besluit om glad nie verantwoordelikheid te vat vir wie jy is, waar jy is en die sukses wat jy tot dusver bereik het. Jy kan sê, dit is my ouers en my onderwysers se skuld vir hoekom ek is waar ek is vandag. Dit is daardie besigheidsvernoot se skuld dat die besigheid nie gewerk het nie. Of dit is die regering of die land se skuld dat ek nie die finansies het wat ek graag sou wou gehad het nie. Dit is my voorvaders se skuld en society se skuld dat ek nie so suksesvol is soos ek graag wou gewees het nie. En dit beteken jy skuif al die verantwoordelikheid van jouself af weg en dit beteken ook dan dat niks saak maak in jou lewe. Dit maak nie saak hoe laat jy opstaan of hoe laat jy gaan slaap of wat jy doen met jou tyd of geld of wie jou vriende is of waarna jy kyk, luister of wat jy lees nie. Niks maak saak nie. Want jy vat nie verantwoordelikheid vir enigiets nie en niks is jou skuld nie. Dit beteken ook dan dat as niks saak maak in jou lewe nie, dat jy 'n meaningless lewe gaan leef. En niks maak saak in elk geval. Ek glo dat entrepreneurs die ander opsie kies om te sê dat ek vat volle verantwoordelikheid vir my lewe. En as jy dit kan doen, as jy volle verantwoordelikheid vir jou lewe kan vat om te sê dat dit is jou aksies wat jou gebring het tot waar jy is vandag. Dit is nie jou ouers of die government of die land of die ekonomie of society nie, dit is jy. Dan beteken dit alles maak saak. Dit maak saak wat jy eet op 'n daaglikse basis, hoe laat jy gaan slaap, hoe vroeg jy opstaan, wat jy doen met jou tyd en jou geld. Met wie jy jouself omring, dit maak saak wat jy lees elke dag of waarna jy kyk of luister, dit maak saak wat jy doen op 'n daaglikse basis en dit gee jou lewe meaning, want jy maak saak. So as jy kan, as jy dit het binne jou, om daardie verantwoordelikheid op jouself te vat, om te sê, ek vat verantwoordelikheid vir wie ek is en waar ek is in die lewe en ek vat verantwoordelikheid vir my toekoms, dan gaan alles begin saak maak. En dan gaan jy 'n meaningful lewe kan leef.